Hallo maats. Hallo julle. Huh, jy lyk bekend. Lyk ek bekend? Ja, ek moes jou iewers al gesien het. Ja, jy lyk bekend. Ja, maats. Het jy ook al iemand gesien en dan dink jy hulle lyk bekend? Ja, soos jy. Oh, nou weet ek, nou weet ek. So waar het jy my al gesien, Kareltjie? Ek sien jou eintlik elke dag. Ja, jy doen, né? Ja. En nou ek het 'n foto van oupa Chris gesien. Van my pa. Ja, 'n Foto van my pa. ja. En ook van oom Wessel. Ja, A chip of the old block. 'n chip of the old block. Wat beteken dit? Julle lyk my almal eners, hoor. Ja, maats, julle het dit ook seker al gehoor, né? Julle boeties en sissies, julle lyk ook almal nes julle pa's en ma's, né? Ja, ons lyk almal so. Ha, behalwe ek lyk nie soos jy nie. Ja, jy begin al hoe meer soos ek lyk, ja. Ja, seker. Maar maats, oom Johannes, Ja, daai ou in die Bybel. ja, daai ou in die Bybel, hy skryf en dan sê hy, julle moet mekaar lief hê. Oh, dis 'n moeilike ding. Ja, maar hy sê, dit gaan eintlik van self kom. Huh? Hoe bedoel jy nou? Ek bedoel, maats, oom Johannes bedoel. Hy sê, as jy vir Jesus ken, Ja, dan gaan jy weet hy is liefde. ja, dan het ons ons aan die kruis gesterf, nee. Ja, hy het vir ons aan die kruis gesterf, maats. Ja, so lief het hy ons. Ja, Hy sê, as ons dan so Jesus se liefde ervaar het en ken, ja, dan sal ons vir mekaar ook lief wees. nou verstaan ek glad nie. Maats, hy sê, as jy Jesus ken en sy liefde ervaar het, gaan jy nie anders te kan as om vir ander lief te wees nie. Oh, a chip of the old block. Ja, ons word 'n chip of the old block. Ons word soos Jesus. Ja, vol liefde, nee. Ja, vol liefde. En dis wat ons moet wees, sê hy. Ja, lewe soos Jesus. Nou, as ek die Jesus ken, dan gaan dit outomaties kom, nee. Ja, dit gaan outomaties kom. A chip of the old block. Ja, net so. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek wil ook lief hê. Leer my u liefde. Amen. Oh, nee. Huh? So, ek is 'n stukkie van Jesus, nee. Ja, ons is almal 'n stukkie van Jesus wat vir hom wat hom sigbaar maak vir ander maats. Ja, ons wys die Jesus is. Ja, mooi bly maats, hoor.